Dit is nou tyd om geldsaake te bespreek en Thys bespreek beleggingsgeleenthede in die landbousektor en dit met Kobus Nel, die hoofbeleggingsbeampte en Martin van Vuren, hoofuitvoerende beampte van Eridanus. As hy, Kobus, Martin voorreg natuurlik, kollegas in die private ekwiteitsbedryf en natuurlik julle ouens doen baie mooi goeders in die landboubedryf. Ek was al 'n bietjie doenig met julle gewees, maar kom ons begin met jou, Kobus. Wat is belangrik vir 'n individu as hy byvoorbeeld 'n belegging wil maak in Suid-Afrika, veral in ons ekonomie? Wel, Thys, is lekker om hier te wees by jou. Vir 'n individu natuurlik die belangrikste ding sal ek sê is risiko. Hang af van die risiko-aptyd van die individu waar hy gaan belê. En verskillende beleggings, soos jy weet, die verskillende risiko's. Soos byvoorbeeld tot die geld in die bank het 'n risiko. Dit is nogal interessant. net die eerste R200,000 van die geld wat jy in jou bank hou is gegarandeer by die Reservebank. Die res is nie gegarandeer, maar dit is net interessant. So risiko is verskriklik belangrik en natuurlik opbrengs. Die verhouding tussen die risiko wat jy neem en die opbrengs wat jy kan verdien uit dit. Dit is maar die grootste enkele belangrikste ding vir 'n belegger om te oorweeg hoe hy wil belê en waar hy wil belê. Kyk, ons het al baie keer in praktyk gesien, elke belegging het 'n risikofaktor. Okay, so daar's geen belegging wat risikovry is nie. Maar volatiliteit is basies weet 'n groot vyand van enige tipe van belegging. Presies wat jy byvoorbeeld kan uitwys om te sê jy kan kapitaal verloor al is jy byvoorbeeld op genoteerde aandele, maar die privaat sektor aandele byvoorbeeld soos privaat ekwiteit. Jy kry volatiliteit tot 'n mate mos bestuur en ek bedoel dit is wat dit ook 'n effektiewe aanloklike tipe van belegging maak. Nee, definitief. Die volatiliteit is verskriklik belangrik maar die volatiliteit kom ook baie neer op die risiko. Daai twee gaan maar hand aan hand. So hoe meer volatiel, hoe meer riskant, hoe minder volatiel, hoe minder riskant. So volatiliteit is eintlik amper 'n ander woord vir risiko. Maar oor na jou. Kyk, daar's 'n klomp ouens in die mark op hierdie stadium. Jy weet so en daar's 'n klomp goeders wat ook uitgekom het oor die laaste tyd. Hoe gaan kyk 'n mens byvoorbeeld watse tipe maatskappy ek in belê? Jy weet maar net 'n bietjie daai hoe sê die Engelsman die red tape. Jy weet hoe gaan soek ek dit? Ja, soos jy sê daar het 'n paar mense onlangs seer gekry. En dis eintlik 'n paar baie basiese goed wat jy net na moet kyk. Gaan kyk na die geskiedenis van die maatskappy waarin jy belê. Hoe lank is hulle al in die mark? Is hulle het hulle Financial Services Board registrasienommer? Is hulle auditeurs, goeie erkenbare auditeurs, onafhanklik? Is hulle compliance officers? Ek gaan maar 'n bietjie mengels. Jy weet ook ekstern en onafhanklik van hulle. Kyk dit waarin na hulle onderliggende bates, waarin gaan hulle belê. Daai is goed dat mens baie maklik kan vasstel. Deur net 'n doeteenvoudige search te doen, 'n oproep na een of twee. Jy kan nie die compliance officers mos bel en hoor wat gaan aan. En as hulle geregistreer is by Financial Services Board, is dit maklik om jy weet as daar 'n probleem is om dis 'n knoppie waarop jy kan druk. Ja, kry. En dan moet jy weet vra hulle waar toe gaan my geld? En hulle moet vir jou in doeteenvoudige terme kan sê, as jy daai antwoord gekry het, dit moet vir jou amper tasbaar wees. Jy moet dit kan verstaan en kyk dat hulle weet waar jou geld gaan hê, dat hulle daai besigheid ken. Veral weet in die landbousektor. Dit help nie, hulle weet niks van boerdery en hulle gaan jou geld vat en daar gaan belê nie. Ja, dis 'n groot probleem. Daar moet 'n geskiedenis in boerdery ook wees. Kobus, hoe lyk julle opbrengs op hierdie stadium en wat is 'n goeie opbrengs in julle opinie op hierdie stadium? Altyd ek dink 'n goeie opbrengs, weer eens terug op die risiko versus die opbrengs benadering. 'n Goeie opbrengs is beter as die opbrengs wat jy sal kry as jou geld in die bank is. So in die bank is daar verskillende rentekoerse, verskillende termyne, maar ek dink 'n goeie opbrengs vir 'n investor, 'n belegger, is 'n opbrengs wat die bank rentekoerse ten minste wen. Dan moet jy ook nou oorweeg, is dit nou rente of watse tipe opbrengs kry, is dit rente of is dit dividende? Nou daar's 'n groot verskil tussen daai twee soos jy weet. Die opbrengs wat jy by die bank kry is natuurlik rente en jy kry sekere aftrekkings met jou belasting vir die rente, maar is nog steeds belasbaar teen jou belastingkoers wat so hoog soos 45% kan wees. Waar die dividende wat jy ontvang van so 'n belegging, dit is belastingvry in jou hande. Van die entiteit wat die dividende aan jou betaal, moet die dividend withholding tax weer eens mengels, maar
dividend withholding tax oorbetaal namens jou. Wat vasgestel is teen 20%. Teen 20%. So dit is 'n baie effektiewe manier om die hoogste opbrengs by 'n belegger te kry, is dividende. Dit werk baie goed. Okay, great. Martha, julle is baie gefokus op die landbousektor per se. Hoe lyk die landbousektor volgens julle in Suid-Afrika? Ons is nogal baie opgewonde oor die landbousektor. In die onlangse verlede daar groot buitelandse markte oopgegaan vir verskeie produkte. Ons het nou redelike beleggings in avos gemaak. En die grootste markte in die wêreld daarvoor, China, Japan en Indië het oopgegaan vir Suid-Afrika. Daar's aanhoudend navraag. Ons belê ook in voerkrale. Daar's navraag uit China uit vir uitvoer van vleis na hulle toe. Jy weet, daar's 'n tekort aan alles in die wêreld. Selfs in ons eie land 'n tekort aan groente. Ja. Jy kan maar na kettingwinkels toe gaan, soms kry jy 'n verskeidenheid van groente. Ja. So dit is 'n onuitputbare mark en Suid-Afrikaanse boere doen regtig goed, dis goeie boere en ons is baie opgewonde oor die landbousektor as 'n geheel. Ja. So ek het nog so 'n vraag, jy weet, net so vinnig as jy net vir ons kan sê, hoe sal Eredanus byvoorbeeld, hoe belê julle in 'n projek? Wanneer as julle besluit om dit te doen en hoe kan 'n kliënt by julle belê? Hoe ons besluit om in 'n projek te belê, daar's verskillende boerdery wat na Eredanus toe kom, dan vra hulle vir 'n belegging in hulle entiteit. So dan sal ons natuurlik die bates van die entiteit oorweeg, ons sal die laste oorweeg, ons sal 'n netto batewaarde bepaal en ons sal die risikoprofiel van die boerdery bepaal. Nou gebaseer op die risikoprofiel sal ons 'n aandelehouding in die boerdery koop. Heel waarskynlik nie minder as 51% nie. En gebaseer op die boer sal die ander aandelehouding hê. Daarvoor sal ons 'n sekere opbrengs betaal en dit is hoe ons basies hoe die beleggings oorweeg. Dit moet bate onderskrywend wees. Dis die heel belangrikste ding. En dan die opbrengste wat ons tans gee, dit is 11% tot 12,5% en ek dink dit is 'n nabelaste dividend. So dit is 'n redelike goeie koers in die mark. Okay, great. Maar baie dankie vir julle kollegas. Ons julle weer definitief weer nooi. Dankie. En dan kan ons 'n bietjie verder kyk. Elsa, soos wat hulle sê, laat hulle boer en hulle sal kom koop. Sy tuis. Wat 'n oulike sê ding. Ek wil daarby aansluit en sê soos die Wes-Kaapse minister van Landbou altyd sê, land bou, ons bou die land. Onthou, jy kan ook jou besigheid adverteer op Goeiemôre Good Morning. Ons gaan jou later meer vertel, maar bly gerus ingeskakel vir die res van die program net hierna.